Ons wonderlike Here Jesus. Hoe wonderlik is dit nie om vanoggend op hierdie Sabbat in U huis te kan wees en tot U te kan nader en te kan weet U het hierdie dag geskep om in 'n spesiale wyse by ons te wees. En Here, dankie dat ons op 'n unieke wyse kan deel in U grootheid en in U liefde en in U genade. Mag U Heilige Gees ons lewens nou omvou. Mag U ons optel, dat ons werklik deur U aangeraak sal word en dat ons U stem in hierdie getuienisse waarna ons vanoggend gaan luister sal hoor. Dat ons ons eie lewens weer na sal kyk en kan besef waar is ons, maar ook waar wil U ons hê. Vul ons nou met die Heilige Gees. Ons bid dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Sit maar, dankie. Goeiemôre aan elkeen vanmôre. Dis lekker om in die huis van die Here te wees. Dis lekker om u almal hier te sien. Ons het 'n spesiale getuienis gereël vandag. Maar ek het vergeet, dis lang naweek. Baie mense is weg. So ek is so bly u is daarom hierso. U het gekies om vandag hier te wees. Ons paar besoekers, wees baie welkom in ons midde. Om die getuienisdiens te begin wil ek graag twee gedeeltes lees. Eerstens is Psalm 22 vers 23 wat sê: Ek sal tot eer van u naam getuig in die gemeente. U in die volle vergadering prys. Is dit nie 'n wonderlike oproep waar God ons vra om tot eer van sy naam te getuig in die gemeente. En dan besonder Psalm 40 vers 1 tot 11. Dis van Dawid en dit sê: Ek het gesmag na die hulp van die Here. Hy het na my toe afgebuig en my hulpgeroep gehoor. Hy het my uitgered uit die put van die dood, uit die slijmerige modder my op 'n rots laat staan en my weer op die vaste grond laat loop. Hy het my 'n nuwe lied in die mond gelê, 'n loflied vir ons God. Baie sal daarvan hoor en hom die eer toebring. Hulle sal op die Here vertrou. Dit gaan goed met die mens wat sy vertroue in die Here stel en hom nie wen tot duistere magte en tot mense wat hulle met skyngode ophou nie. Here my God, U het baie wonderlike dinge gedoen. U dink altyd aan ons. Daar is niemand soos U nie. Ek sou daarvan wou vertel en daaroor praat, maar dit is te veel om op te noem. Dit is nie diereoffers of graanoffers wat U wil hê nie, nie brandoffers of sondeoffers wat U vra nie. U wil gehoorsaamheid hê. Daarom het ek gesê, hier het ek gekom, soos dit in die boekrol vir my geskrywe is. Om U wil te doen, my God, is my een begeerte. U woord is my hele lewe. Met blydskap het ek aan die gemeente vertel, U het my verlos. Ek het nie stil gebly nie. Here, U weet dit. Dat U verlos, het ek nie vir myself gehou nie. Ek het gepraat oor U trou en U hulp geroep. Oor die goedheid en trou het ek in die gemeente nie stil gebly nie. Wat 'n wonderlike gedeelte. Nou, omdat ons nou vir oggend bietjie anders doen, gelukkig hoef ek nou nie vir u te preek nie. Maar mense se getuienisse is altyd die beste preke. Nou, ek het sekere mense bietjie uitgesonder en ek het nie gevra dat hulle moet getuig nie. Oor alles nie. Ek het vir hulle spesifieke onderwerpe gegee om spesifiek met u te deel, 5 minute te praat. En Roelien, skuis tog, jy's eerste. Ek moet dan iemand uitsonder om eerste te wees, nê? En Roelien, as jy asseblief na vorentoe sal kom, net aan die mikrofoon hier langs my. En ek het vir haar die vraag gevra: Wat beteken dit vir my om 'n getuie te wees? En as jy daaroor nadink, wat beteken dit vir u? As die Here u roep om 'n getuie te wees, wat hy wel doen. Roelien, wat beteken dit vir jou? Sommige in die mic. Goeiemôre. Toe Leda Rudolf my gevra het wat dit beteken, het ek my eers ijskoud geskrik. Wat dadelik deur my kop gegaan het is maar,
is ek 'n getuie? Ek het nog nie soos jare terug na brandstapel toe hoef te gaan het of daai vreeslike radikale goed hoef te gedoen het om my dit wat ek in glo te bely nie. Maar ek het my toe ook gewend na die HAT, die Afrikaanse woordeboek, en hy sê dat 'n getuie, jy is of 'n ware of 'n valse getuie. En hy, die woordeboek sê ook, in die hof is jy of vir iets of jy is teen iets. En dan, 'n getuie is ook 'n kenteken, jou uiterlike is dikwels 'n kenteken van jou innerlike, of jy kan dit dan nou omdraai, jou innerlike kom dan ook uit in jou uiterlike. 'N getuienis, sê die woordeboek ook, lewer ook, is jou standpunt, al verskil dit ook dikwels van die meerderheid mense om jou. Nou persoonlik, het ek dit toe nou vir myself gevat, sou ek sê, 'n getuie, vir my is as Jesus Christus, is deel van jou bestaan, dit is ingevleg, dit is, jy kan dit nie uithaal, jy is nie 'n sabbatmens, of 'n werkmens, of 'n ma-mens nie, jy is, dit wat jy elke dag doen, moet deel wees van jou getuienis, wat jy vir die Here gee. 'N ma wees, kan ek nou net gauw kortliks vertel, my twee kinders het besluit hierdie week, hulle bank 2 dae skool, hulle het my oortuig, daar gaan niks gebeur by die skool in hierdie 2 dae nie, en hulle het verwoed pannekoek gebak. Nou dit het alles goed gegaan, en toe so die 3de beslag, toe het Letitia per ongeluk, in plaas van 'n kwart koppie asyn, 'n hele koppie asyn ingegooi, en sy het die resep baie gemaak, so hier by die 80ste pannekoek te kom, wel, die pannekoek lyk heerlik, dit ruik heerlik, maar toe ons 'n proekie proe, toe proe ons maar, ja, dit is bietjie suur, en dis dadelik 'n traan het al, maar daar was nie tyd nie, my drywer het gestaan, hy moes die pannekoek gaan aflaai, en sy het net 'n briefiekie bygesit, en gesê, jammer oom, of tannie, of wat ek al, die goed is bietjie suur, maar toe, niemand het geklaade oor, ek dink hulle was so honger, maar die volgende dag het ek vir my kinders gevra, asseblief, kom ons bak dit oor, kom ons gaan laai dit af, en dit het baie oortuiging gekos, maar hulle het dit gedoen, en ek dink, en daai mense kon dit nie glo nie, hulle kon nie glo dat iemand rarig terugkom en regmaak dit wat gebrou was nie. So ek dink dit is die beginsel, en Elisma toe so dit sy nou donderdag terug gaan skool, toe bietjie benoud geraak, wat gaan sy nou vir die juffrou sê, en ek sê dit net vir my liefie, die waarheid, sê net die waarheid, en sy het na die juffrou toe gegaan, en sy, toe sy instap in die klas, vra die juffrou, maar voel jy bietjie beter, en net daar kon sy seker gesê het, ja juffrou, maar sy antwoord en sy sê, nee juffrou, ek was nie siek nie, ons het pannekoek gebak vir 'n toer, en die juffrou was stom geslaan, ek dink nie sy kon glo dat 'n kind so eerlik kon wees oor dit nie, maar ek dink dis die beginsel van wat mens leer in jou ma wees, hoe jy jou kinders moet groot maak. Dan die ander uitdaging is by die werk, ek het my eie besigheid en ja, daar gebeur baie dinge, jy het personeel en daar gebeur goed wat jy dadelik besluite moet neem of ja, dit is net partykeer baie maklik om uit die situasie uit te kom om dalk 'n wit leentjie te vertel. Jy weet die wit leentjie, dis net maklik, maar om jou personeel te leer, weet jy, ons vertel nie leensie nie. As ek besig is agter die rekenaar, moet asseblief nie sê, ek is nie hier nie. As ek sê nou maar net die foon kan antwoord, want ek is nou besig met 'n belangrike betaling. Sê net, ek is besig, ek bel terug. En na die 2de, 3de keer, dan begin hulle dit te verstaan, en hulle doen dit. Maar dit vat bietjie bietjie guts baie keer om dit vir hulle te leer, want dit is soveel makliker, of as jy bestelling neergeskryf het, en jy, ek het die manier, ek skryf het op 100 papiertjies, en dan raak hy papiertjie weg, en ek vergeet, en die 2de dag bel die kliënt, en hy wil weet waar is hy goed, dit is so maklik om iets uit te dink, maar as jy dan net eerlik sê, ek is jammer, ek het rarig vergeet, maar my drywer is binnen 10 minute daar, ons het agtergekom, die kliënte aanvaar het baie makliker as wat jy hierdie lang
leen probeer uitdink om jouself te beskerm en te red. Ek moet ook baie keer die kliënt herinner dat as hulle so moedeloos raak en goed, weet, ja, ons het nog so baie om oor dankbaar te wees. Ons kyk hoe goed gaan het. En aan die einde van 'n gesprek dan sal baie vir my sê, ja, hulle stem saam. Dit dinge is nie so sleg nie. Dinge is, daar's nog lig, daar's nog 'n God. Dit gaan partykeer rof. Ek het Woensdag 'n baie groot skok gekry. Kliënt het met 'n hengselot geld vir my weggeloop. Hy sit in Kenia op die oomblik. En die oomblik toe ek die nuus ontvang, dan weet jy al die oë kyk vir jou. Hoe gaan jy, wat nou sê jy gaan kerk toe, hierdie situasie hanteer? En om dan net dadelik vir die Here te sê, Here, gee my krag. Ek weet hulle kyk vir my en ek weet nie hoe om dit te doen nie. Ek het al agtergekom, ek sal net gou 'n draai gaan stap deur die huis, of ek sal net gou om die blok gaan stap, net om net eers by die Here te hoor, hoe moet ek hierdie situasie hanteer? En hy is so getrou, hy elke keer gee hy vir my die antwoord en die rustigheid om dit te hanteer. Ek het so rukkie terug 'n voorprogram uitgelei oor hoe om te blom in moeilike tye, en ek dink ek het daai voorprogram net vir myself gedoen, want as sulke goed gebeur, dan sê ek net vir myself, blom, suster, blom, nou moet jy blom. Dit werk om jouself te herinner aan sulke goeder. En dan 'n laaste dingetjie wil ek net sê, ons het so 'n bietjie krisis in ons, in my gesin. My broer en sy vrou gaan deur 'n verskriklike finansiële tyd. Maar in dieselfde tyd, hulle was geweldig wel af. Het dit gebeur dat ek en sy so 'n klein ekstra besigheidjie op die been gebring het. En dit het meegebring dat ons mekaar baie meer gesien het as wat ons normaalweg mekaar sou sien. En sy het baie by ons kom oorslaap en tyd met ons spandeer. Net gewone gesinstyd en familietyd, en ons het saam met haar gebid, en dit was net 'n verhouding wat gebou is, wat nooit sou gebou gewees het as ons nie saam in hierdie klein besigheid begin het nie. En so het ons baie met haar gedeel, en een dag het sy my kar gehou geleen, en op 'n manier het haar ou sabbatskoop boek hier in die kant van my kar net daar gelê, en sy het gery en stil gehou en het so gesmag na die Here, en sy het hierdie sabbatboek gevat, en klomp van die vrae wat sy gehad het, was nie daarin geantwoord. En so die Here is getrou, hy is nie, jy hoef nie partykeer die werk te doen, jy moet net daar wees, of beskikbaar wees, en 'n instrument wees. En ja, ons het die saaitjie by hulle geplant, en iemand anders het dit nat gegooi, want ons het na die tyd gehoor, iemand heeltemal in 'n ander dorp het met hulle gepraat, en hulle is baie, baie na aan die Here nou, alhoewel hulle nie rand op hulle naam het nie, het die Here met hulle 'n wonderbaarlike pad gestap. Sy is ook van gevraat, maar hoekom is die winkel nie oop op 'n Saterdag nie, en ek het vir haar verduidelik, en hoekom wil ek nie alkohol, want dit was ek 'n geskenkpakkie, dan sou nou al klein likeertjie of iets ingewees het. En dan sal ek net vir verduidelik hoekom ons dit nie doen nie. En op die ou ende het sy self besluit om dit uit haar hele reeks uit te haal. So daar is geen alkohol meer in haar hele reeks, net as gevolg van, omdat sy besef die skade wat dit doen. So ek wil net elkeen bemoedig, ek dink in die klein dingetjies wat ons doen, moet ons 'n ligdraer wees. En soos Werner vanoggend ook gesê het in die voorprogram, as Jesus se liefde voor jou is, en dit is wat jy die hele tyd wil uitstraal, dan sal jy 'n getuienis wees sonder om dit te dink. Dit is ingevleg in jou hele wese, as Jesus se liefde die rede is hoekom jy dit doen. Want as Jesus se liefde nie die rede is nie, dan is selfsug. En ons moet besluit, is dit Jesus se liefde of is dit selfsug? Baie dankie. Fantasties, so wonderlik, dankie Rolien. Ek het vir Karel Brits, Karel, jy kan maar opkom, asseblief gevra,
Hoe het jy die Here gevind in jou lewe? Nou, Karel en sy vrou Annalisa is twee wonderlike mense wat deel is van ons gemeente en ons is so bly julle is. Maar hier is 'n man wat 'n diep pad met die Here geloop het. En ek wil vra jy om dit met ons net kortliks deel. Baie dankie, Karel. Dankie, leraar. Goeiemôre, julle geseënde Sabbat. Kan julle hoor? So jaar gelede het ek en my vrou gesprek gehad en ons het besef daar is iets baie ernstig besig om te gebeur in hierdie wêreld. En ek het begin om die nuus dop te hou en het was nie kort voor lang nie, toe was ek lus om oorlog te maak as gevolg van die politieke toestand van ons land. En ek na my soeke kom ek toe op 'n video af genaamd Soviet Strategy to Conquer South Africa. En het gaan oor 'n Amerikaanse ou van die Amerikaanse intelligensie. En hy het hiernatoe gekom in 1987 om ons regering te kom waarsku. En nadat ek die video gekyk het, toe besef ek wat werklik so 21 jaar terug gebeur het in ons land. En die persoon wat die video op my Facebook gesit het, het die man toe in die hande gekry per e-pos, en hy vraag toe vir hom, jy was 100% reg oor wat gebeur het, maar wat se raad het jy nou vir ons? En hy het teruggeskryf en gesê, ek gaan dit nou in Engels sê, hy het gesê, it is humanly impossible to change it, pray to God. En dit het my soos hamer vir die kop geslaan, en ek het verder gesoek, en ek kom toe op 'n man af, genaamd Walid Shubat, hy is 'n ex-Hamas terrorist, en hy het in 1993 een Christen geword, en ek begin sy seminare te kyk, en ek glo alles wat hy sê, oor die moslims en al die dinge, en ek glo tot wat hy sê oor die antichris en die merk van die dier. Ek bel toe my skoonma baie opgewonde, sy is in Namibië, sy is al een SDA lid van 16 jaar af oud, en ek sê toe vir baie opgewonde, maar ek weet wie is die antichris. En sy het so rukkie stil gebly en sy het baie rustig vir my gesê, my seun, as ek vir julle kom kuier, dan sal ek julle vertel van die waarheid en ek sal vir julle inligting saamstuur. Ek was toe baie verontwaardig oor die feit dat sy nie wil glo wat ek sê nie, want ek het dit ten minste nagegaan en ek dacht toe met myself, ek sal dit los, maar as hy kom, dan sal ek verseker haar kan oortuig van my wat ek gehoor het en wat ek gesien het. Sy kom kuier toe vir ons en haar vriendin, sy skakel toe eers haar vriendin en sy sê vir haar vriendin, sy moet vir ons inligting bring, maar sy is nie seker wat nie, want sy is net te bly dat ons die Bybel lees al so lank. En haar vriendin sê toe vir haar, weet jy wat, geef hulle die reeks van Mark Woodman, dit sal hulle op die regte pad sit. En my skoonma het nog nooit godsdienst op ons afgedwing, nie op my, ook nie op my vrou nie. En sy kom kuier toe, en sy, ons begin toe die DVD's te kyk van Mark Woodman se God's Final Call, en hoe meer ek hier die DVD's kyk, besef ek wat is die waarheid. En ek kom toe by die seminar uit van Sabbatdag, en dis toe waar my probleem begin. Want sien, ek het, is moeiliker as wat ek gedink het, maar ek het toe op baie stadium motorfiets gejaag, motorfietsresies gedoen, en ek het op al die bane in Suid-Afrika gejaag, en dit het op Saterdag gebeur. En in geval, toe soek ek een loophole, want ek was baie garrig. Kies julle. Ek wou baie graag my sport gedoen het. En hoe harder ek nou een loophole gesoek het, het Jesus met my hart gewerk en ek het besef wat die waarheid is. Want as julle nie gedink het dat rook of kokaine verslavend is,
Adrenalien is 10 keer erger. En ek dacht by myself, ek sal het net die seisoen klaar maak, dan sal ek ophou met my sport. Maar iets gebeur toe. Ek gaan oefen op 'n woensdag, net voor die wedren gaan oefen ek, en ek gaan op die baan en die man nie voor my jaag, en ek jaag hom, en ek gaan dier die een draai, en ek gebruik die rem, en ek besef, maar die rem is nie wat het moet wees nie, en dit gaan toe dier my gedachte, en ek gaan dier die, of althans ek, steer het my nie baie aan die feit dat die remme nie goed werk, want ek is in so'n rat van jaag, en ek kom toe, die volgende draai is door die vinnigste draai by Swartkops, nou vir die mense wat nie weet nie, Swartkops is nie een baie veilige baan vir motorresies nie, vir al motorfietse, as jy daar fout maak, dan gaan jy verseker seer kry. En toe ek die draai gaan en ek wil breek, toe ek geen remme nie. En ek gryp toe paar keer aan die breeke en godsbewoner maak ek die draai, en ek is amper van die baan af. En ek verminder toe my spoed, en ek gaan terug na die pits toe, en ek laai my motorfiets in my bus, en ek pak alles op, en ek is toe huis toe. Nou, tot vandag toe kan ek nie veel sê, hoekom het my breeke nie gewerk nie. Ek is nie bygelovig nie, en ek het nog nooit op die baan gegaan, sonder dat ek die veiligheidstoestand van my motorfiets 100% nagegaan het nie. Maar op daardie dag het ek net besef, hier is my antwoord, ek gaan nie die seisoen klaar maak nie. Ek het toe my motorfiets dieselfde maand nog verkoop en al die toerusting, en ek het Godse woord begin studeer. Nou, die wonderlike ding waarvan ek kan getuig vandag is die feit dat Jesus my behoefte weggevat het om weer te gaan kompeteer, en ek persoonlik dit is een groot wonderwerk. Ek het 'n paar maande later is ek hier gedoop, en ek dank net God die Vader dat hy vir my en my vrou op die regte pad gelei het, veral in hierdie tyd van geskiedenis en hier. Baie dankie. Baie dankie, Karel. Is wonderlik hoe die Heer ons harte aanraak, nie? Is nie die Heer wat dit op so wonderlike wyse kan doen. Ek het vir Etienne Tron gevra, omdat ons te deel, hy is ons gemeente se tesourier, en ek het vir hom gevra, hoe ervaar jy Godse seën in jou lewe, deurdat jy getrou bly aan God, deur sy tiendes en sy offergawes vir hom terug te gee. En dis ook 'n harde een vir die tesourier, maar ek dink dit is ook nodig. Ek het eintlik gehoop, ek is laaste dat ek oor 12 kan gaan. Nee, 5 minute, dankie. Net voor ek begin, ek het in December so ongelukkie gehad en ek het my skouers seer gemaak, en daar is 'n fraktuur op, so knop op my skouer op die oomblik, en ek het gereeld by die kerk gekom en maak ek grap, en dan sê ek vir die mense, julle kan enige tyd op my knoppie druk as julle my hulp nodig. Nou die leraar het dit nou so ernstig opgeneem, die knop is al plat gedruk, so die gemeente moet vanaf maar sy knoppie druk. God wil iedereen elk van ons seën, nie omdat ons het verdien nie, maar omdat dit 'n natuurlike uitvloeisel van sy liefde is. Amen. God seën nie my en my gesin, sodat ons alles vir onsself hou nie, maar sodat ons ook 'n seën vir ander kan wees. Ons is nie die ontvanger van God se seëninge nie, maar ook die kanaal wat die Here gebruik om ander te seën. Ons as gesin, afgesien van ons tiendes en offergawes bydraes elke maand, is ook daarop ingestel om ander by te staan, of het nou finansieel of in daad is. Die Here sien ons mildelik, so hoekom kan ons nie na ander uitreik nie? Kom, ek maak dit prakties. Het jy al vir iemand 'n geskenk gegee en jou verlustig in daardie persoon se reaksie? Dis spiere lekkerte om mense vir wie jy omgee te bederf. Die Bybel sê nie verniet dat het beter is om te gee as om te ontvang nie. Net soos ons maandelikse verdienste ontvang wat ons toekom, net so verwag die Here van ons om sy tiende en oorgawe aan hom te bring wat hom toekom. Ons as gesin is oortuig daarvan dat ons hele lewe in God se hande is
en dat hy elke facet van ons lewe bepaal. God se seën is tot almal se beskikking. Baie keer kry mense die gevoel, ja, ek betaal my tiendes en offergawes, maar wat kry ek daarinteen terug? Tit for tat. Wanneer gaan die Here my seën met 'n beter werk, 'n mooier kar, 'n groter huis? Een ding wat ek en Ilse die afgelope 4-5 jaar besef het, is dat ons tyd is nie God se tyd nie. Ek het verskeie kontrakwerk gedoen en was met tye vir maande werkloos, maar ons het deur die tyd volstaan om ons tiendes en offergawes te betaal. Dit het menigte kere by my opgekom, maar ek bring nou my deel. Hoekom beantwoord die Here nie my vrae nie en my gebede om 'n permanente werk te kry nie? Maar weer eens, dit was nie God se tyd gewees om vir my permanente werk te gee nie. Ten spyte daarvan het ek nie dadelik permanente werk gekry nie. En ons het elke dag kos gehad om te eet en het die Here genadelik voorsien in dit wat hy geweet het ons nodig het. My geloof aan hom en vertroue wat hom geplaas het, was op die proef gestel. Net geduld. Ek was met ingang van 1 Maart hierdie jaar geseën met 'n wonderlike pos by 'n groot maatskappy. En ek dank die Here vandag dat hy my gedra het deur die moeilike tye. Die Here seën mense op verskillende maniere. Het sy beter werk, 'n wonderlike huweliksmaat, groter huis, mooi kar, maar tog ook wanneer die gevaar jou in die gesig staar. In die volgende getuienis het die Here sy seënende hand van bewaring oor my gehou. Op 26 Desember laas jaar het ons as gesin ziplining gaan doen. Nou die wit nie weet wat ziplining is nie. Dis waar hulle kabel span tussen twee berge of hange en dan gly jy van die een kant na die ander kant. Nou op glybaan 7 het ek besluit om eers af te gaan. Dit was omtrent so 70-80 meter gly. En wat normaalweg gebeur is, as jy nommer 1 gegaan het by die eerste gly, dan gaan jy begin die laaste by die tweede gly. Op nommer 6 het ek eerste gegaan en nommer 7 toe besluit ek sal weer eerste gaan. Daar's twee gidse, een wat vooraf gaan en dan een wat by ons bly in die span wat jy dan fisies haak op die kabels. Die gids het my op die kabel gehaak en my weggestoot en in die wegstoot het my rug op die eindpunt gedraai. Natuurlik alle vertroue geplaas in die gids onder wat die rem moet trek, maar dit het nie so uitgewerk nie. Ek het die houtvloer met my regterkuit geslaan wat my rug toe direk teen die berg vasgeslaan het. Die rem, of soos hulle noem die poelie, het gebreek en kon die gids my nie betyds stop nie. Alhoewel dit nogal 'n seer ervaring was, het ek eintlik baie ligtelik daarvan afgekom, net met 'n gebreekte sleutelbeen. Maar die Here was teenwoordig in alle tye. Ek wil graag vir julle net Maleagi 3 8 tot 12 lees. Sal 'n mens werklik vir God beroof? Tog beroof julle my. Julle vra, waarom beroof ons u van tiendes en offergawes? Daar is alreeds 'n vloek op julle en tog bly julle my beroof. Die hele nasie doen dit. Bring die volle tiende na die voorraadkamer toe, sodat daar iets te ete in my huis kan wees. En toets my hierin, sê die Here die Almagtige. Toets my of ek nie die vensters van die hemel vrede sal oopmaak en vir julle reën sal uitgiet nie. Meer as wat julle kan gebruik. Ek sal die sprinkane keer dat hulle nie die oes op julle land vernietig nie. En dat al julle wingerde nie sonder vrugte is nie, sê die Here die Almagtige. Dan sal al die nasies julle as gelukkige mense beskou. Julle sal in 'n begeerlike land woon, sê die Here die Almagtige. Ek doen graag die volgende beroep op Philadelphia gemeente. Laat ons vandag daaraan dink om in God se koninkryk te belê wat tot ewigheid dividende sal uitbetaal. Dankie. Baie dankie, Etien. Weet, as Christene sit ons elkeen in 'n werk en ons het besighede en ons moet keuses maak. En ek het vir Elsie Williams gevra, hoe staan jy vir die Sabbat en Christenwaardes teenoor so magtom druk? En daar's druk van alle kante. En wanneer ons ons eie besigheid het, wanneer ons met hard werk, hoe staan ons as Adventis in sulke omstandighede? Dankie, Elsie. Senuwees is altyd gedaan as ek hier voor staan. Ja, dit is bitter moeilik vandag se tyd om besigheid te kan doen en veral in my besigheid, ek doen
ontsettend baie besigheid met government. 90% van my besigheid is met government. En soos wat julle weet, ek, die wat met government besigheid doen, jou SBD 6.1, 6.2, SBD 4, SBD 9, dis vorms dat jy elke keer moet invul, met elke kwotasie wat jy doen, moet dit ingestuur word. En hierdie jaar het SAP nou weer nog 'n nuwe vorm ook te voorskyn gebring, wat jy, elke ding moet jy invul, en elke item moet jy per hand weer een keer gaan staan en skryf. Soos baie, baie werk wat betrokke is. Maar die Here het, lei my elke liewe dag, in my werk en in ons omstandighede wat ons is, om sy naam hoog te hou, waar ons ook al gaan. En die meeste van my kliënte weet, ek is 'n 7-dag Adventis, ek dra die woord uit, en waar ek ook al kom, probeer ek sy naam hoog hou. En dit het vir my so gehelp in my wandel met hom, want daar kom tye wat 'n mens nie weet wat 'n mens moet doen in omstandighede nie. Dat ek net kalm word. In januari hierdie jaar het ek 'n versoek gekry van SASTA om te kwoteer op hierdie elektroniese Lego stelsel wat die kinders in die skole moes nou doen. En dit is 'n groot bestelling gewees. En, maar in elk geval, ek kwoteer eers en ek gaan op die internet om te soek, want ek weet toe nie waar, wie verkoop hierdie stelsel in ons land nie. En ek kom toe op die oorseese maatskappy af en hulle laat my toe weet, daar is net een maatskappy in Suid-Afrika wat het verkoop. En ek moet die mense kontak. En wat ek toe nou wel doen, ek kontak die man, baie naaste met my gewees oor die foon, dadelijk vir my gesê, maar ek gaan nie vir jou die pryse gee nie, ek gaan nie vir jou kwoteer nie, want ek werk nou al 6 maande aan SASTA en daar is nie manier dat jy hierdie bestelling gaan kry nie. En jy is bedien ook nie een van my verskaffers nie, so moet nie verwag van my om dit te doen nie. En ek het net 'n kalmte oor my gevoel en ek het net met die Here in my gedagtes gepraat en ek het vir my gesê, maar please quote me, then we see what's gonna happen. En met die gevolg is, hy het vir my gesê, okay, ek gaan jou quoteer, maar moet nie verwag, ek gaan dit voorsien aan jou nie. En hy quoteer my, en ek quoteer government, en seker so 2 weke, 3 weke na die tyd bel die dame my, sy vraag vir my, kan ek nie my quotasie een bykie aanpas nie? Ek sê vir haar, nie goed, ek sal kyk na my prys, en vir haar beter prys gee, ek doen dit toe. En het was nie, seker 2 dae na die tyd, kry ek hierdie bestelling, en dit praat van 'n 500.000 rand bestelling gewees. En nou moet jy weet, in my klein besigheid, waar krap ek nou 500.000 rand uit om aan 'n supplier te kan betaal? Want hierdie mense soek hulle geld kontant, alhoewel jy moet wag dat hierdie voorraad ingevoer moet word. En ek was net heel rustig gewees, en omrede hy vir my gesê, hy gaan nie eers aan my voorsien nie, het ek gevoel die oomblik toe ek die bestelling kry, dat ek gaan hom nie skakel nie, ek gaan niks doen nie, ek gaan vanavond eers bid en met die Here daaroor praat. En ek het die aand gebid en vir die Here net gevra, maak dit vir my deure oop, want ek weet hoe het hierdie man my gehanteer. En die volgende oggend het ek net eenvoudig in my kantoor ingestap, 'n purchase order uitgereik en aan hom ge-email. Ek het hom nie eers geskakel nie. En ek het aangegaan met my werk en nie bekommerd gewees nie, want ek het geweet, die Here is in beheer. Ek het nie nodig om bekommerd te wees oor hierdie hele ding nie. En seker 'n dag daarna, toe stuur hy vir my 'n faktuur deur en hy sê op sy e-mail, ek soek 50% kontant. Maar wat intussen ook gebeur het, wat nooit ooit gebeur in government nie, is hierdie dame stuur vir my 'n mail en sy sê vir my, stuur asseblief jou faktuur, ons wil jou sommer onmiddellik betaal. En ek sê vir my man, joh, ek kan dit nie glo nie, dit gebeur net eenvoudig nie. En ek stuur vir haar die faktuur voor die tyd, en so waar 2 dae na die tyd is daar die hele volle bedrag in my bankrekening inbetaal. En die Here het geweet, waar gaan ons die geld vandaan kry? Ons kan hier 'n order uitvoer as ons dit nie kan doen nie, maar omrede jy getrou was voor die tyd, maak die Here vir jou deure oop. En in my 22 jaar wat ek besig het met governments doen, is dit die eerste keer in my geval wat hulle ooit vir my geld voor die tyd voorgeskiet het. En dis nie wat ek gevra het nie, ek het nie gevra betaal my voor die tyd nie, niks nie, dit het net so gebeur.
En ja, die Here kom vir ons deur en as ons getrou is en vir hom vra om ons deur te help, dan gebeur hierdie dinge met ons. En as Manny nie vir my gebid het en in ons hele tyd wat ons besigheid het, weet ek het hy toe ons nog die plaas in Plet gehad het, het hy daagliks daar vir my ingetree en vir die Here gevra om ons leiding te gee, om vir ons altyd te kan voorsien. En om 22 jare besigheid te kan opbou is nie maklik nie. En om vast te staan in ons die moeilike tye wat ons vandag het, korrupsie wat in regerings plaasvind, is dit net 'n wonderwerk dat ons vandag nog hier is. En dan wil ek ook net noem, in dieselfde tyd, van my kliënte het vir my al gevra om op 'n Saterdag goed vir hulle te lewer, of hulle sal by my kom optel, wat ek net eenvoudig geweier het, en vir hulle die saak gestel het en gesê het, maar dit is my Sabbat, ek doen nie besigheid op 'n Sabbat nie. En dis nie dat hulle snaaks met 'n mens gewees het, of wat ook al nie, hulle het regtig waar my gerespekteer in dit wat ons glo. En tot en met vandag van my kliënte weet, ek is die 7de dag en oral waar ek kom deel ek DVD's uit en ons praat daaroor en dis nie 'n ding wat 'n mens afdwing op 'n persoon nie. Die Here werk en die Heilige Gees sal wel met hulle praat. Dan wil ek gou noem, want ek sien die eerste vroutjie het meer as 5 minute gepraat. Hoe ons op die Sabbatdag afgekom het was regtig waar vir ons 'n wonderwerk gewees. Ons het deur baie moeilike tye gegaan en ek het soekend geraak vir die Here. En in daardie tyd was ek by 'n kerkie gewees, ons was eers NG Kerk gewees, toe AGS, toe ons oor na 'n vrou wat kerk gehou het by haar huis. Ons was so 30 mense gewees wat soontoe gegaan het op 'n Sondag. En daar het ek regtig waar vrede en rus gekry vir my siel, hoe sy die kerk gehanteer het. En ek was baie betrokke gewees ook na gemeente en toe is daar een dame wat vir my sê, gaan Hatfield toe, daar is een stalletjie wat DVD's verkoop, want sy het op die stalletjie afgekom. Wat ek wel toe doen, want ek wil alles in my vermoë, ek wil die Here loof en prys, en ek wil net die beste en die regte ding doen. Wat toe gebeur, ek kry toe Rudolf se DVD's daar om te luister oor openbaringsseminar, ook Walter Veitsen, wat ek wel toe bestudeer het, want my hele uitkyk op die lewe was altyd gewees, en tot en met vandag, kyk eers die DVD klaar, voordat jy vir iemand anders raad kan gee, of vir iemand anders kan preek oor iets. En dis wat ek my altyd gedoen het, want ek altyd die goed gekyk, en as ek na Manny toe gaan in Plet, dan het ek weer saam met hom dieselfde DVD gekyk. En so sit ons toe die 1 November maand, en ons kyk na hierdie DVD's, vooral oor die Sabbat gedeelte. En ek sê vir hom, omrede my broer een predikant is, staan ek daarop en ek is kwaad en ek loop op die plaas en ek sê vir hom, ek kan nie glo dat hy ons vir 'n dwaling gevat het en hy ken die waarheid. Hoekom het hy ons nooit gesê, Sabbat is op 'n Saterdag nie? En ek was kwaad gewees en hy was kwaad gewees en jy daai, dit wremel hier in jou en jy kan dit nie verstaan en glo nie. En ons kom toe, ek bel toe die vrou wat ons Sondag doen, ek sê vrou, hoor hierso, jy weet ons Sabbat is op 'n Saterdag, want jy het ook deur hierdie DVD's gewerk, ek gaan jou kans gee tot Januarie maand toe, so ons gaan nou met verlof, Januarie maand as ons terugkom, moet jy die Sabbat verander het, na Saterdag toe is wat het moet, anders kan ek nie langer in jou kerk wees nie. En sy sê vir my, nee, okay, sy sal daaroor gaan bid en daaroor dink en dan sal sy vir my laat weet. En Januarie maand kom en sy sê vir my, nee, okay, sy gaan nou vir almal vertel, dit gaan nou, ons skuif nou Sondag terug na Saterdag toe, want sy sê nie vir hulle, dit is Sabbat, die regte ware Sabbat nie, sy gee ander verskonings, hoekom sy die Saterdag dan nou na toe skuif. Maar die Here is so getrou met die mens nie, hy is so lief vir ons, dat hy alles in sy vermoë sal doen, en nie ons afdwing op goed wat ons nie wil doen nie. En 10 maande het verby gegaan, wat ons die Sabbat gehou het, tot Rudolf het een keer vir ons kom preek, by ons klein kerkie, en dat ons daar sit, en dink ons doen die regte ding, maar die vrou was verskriklik in praat in tale, en ek het gedink is reg, ek het gedink, hoekom kan ek nie in tale praat, en hulle praat in tale, dat ek 3 maande die Here so geheil het en gesê, ek wil in tale praat, hoekom kan ek nie, ek kon dit net eenvoudig nie doen nie.
Maar die beskerming wat die Here vir my gehad het op daardie stadium was net ongelooflik geweest. En ons gaan toe daar's toe 'n advertensie geweest dat Mark Whitman in ons ou kerk Tempel van Waarheid vir ons 'n reeks kom doen het. Maar toe sê ek nou nog nie, ek weet nie eers van 'n Sewende Dag Adventiste kerk nie. Ek weet nou net van hierdie dinge wat ek uit hierdie DVD's uit gekry het. En die dag het ek daar in daai kerk gesit, Manny was op die plaas geweest en my suster en my swaar was saam met my geweest. En toe hy begin en praat, die preek lewer en sê, "Wat maak julle nog in Babylon?" Was dit asof die Heilige Gees my 'n klap teen my kop gee. Dat ek net daar sit en besef, maar ek is in die verkeerde kerk. Dit maak nie saak of dit nou op 'n Saterdag gehou word nie, ek is net by verkeerde mense. En ek het daar en dan besluit, nou en nie verder nie. En ek het 'n ou geken wat by die wat vir my deurgehelp het, en ek het dadelik vir die vrou laat weet, ek gaan nie meer na haar kerk toe kom nie, wat sy baie ongelukkig voor was, maar dit is hoe die Here ons lei en vir ons paaie oopmaak, en dat ons die regte, as die Heilige Gees met ons praat, dat ons gehoorsaam sal wees, en dat ons daai pad sal loop. Baie dankie. Baie dankie, Elsie. Was 15 minute, maar ons sal vir jou 'n preek beurt reël, hoor. Dan kan jy met ons meer deel. Maar dis wonderlik hoe die Here lei. Ek wil graag vir Skalk Dooms na vorentoe roep. Nou Skalk is 'n, Skalk kom op asseblief, sê hy lyk so 'n eenvoudige man, so nederig. Maar hy's eintlik 'n groot ou en hy doen so belangrike werk dat ek kan nie eens die naam uitspreek nie. Skalk, ek het spesifiek vir hom gevra, hoe is 'n mens se getuie in jou werksplek? Want dit is maklik bytydjie, veral vir ons Adventiste in die kerk, is maklik. Dit is maklik in ons families. Maar wanneer ons met 'n heel ander wêreld werk te doen het, materialisties gesind, wat wetenskaplik gesind, is dit baie anders. Hoe is ons getuie in jou werksplek? Skalk, baie dankie. Goeiemôre gemeente, geseënde Sabbat. Ek werk vir 'n organisasie met ongeveer so 80 werknemers, waarvan die meeste belydende Christene is, maar hulle is van verskeie denominasies. Dit is dus redelik maklik vir my om by die werk te getuig, en ek sien dit ook as my Christelike plig, maar terselfdertyd moet ek ook goeie rentmeesterskap lewer by die werk. My maatskappy betaal my natuurlik dat ek my werk moet doen, en ek moet nie heeldag hulle tyd gebruik om my geloofsoortuigings te verkondig nie. Deur heeldag rond te loop en godsdienst te bespreek, tydens werksure, ontduik ek my verantwoordelikheid en steel tyd van die maatskappy waarvoor ek betaal word. Ek glo dat Christelike wysheid by die werk 'n belangrike sleutel is, en gebrek daaraan in die werksplek kan 'n getuienis van die evangelie bederf. Ek bid dus gereeld vir wysheid en vra die Here om my deur die dag te lei. Ek het 3 kollegas met wie ek gereeld oor die Here gesels, en ons deel gereeld onder mekaar wat die Here vir ons gedoen het. Die een kollega, 'n meganiese ingenieur, het voorheen aan evolusie geglo, maar nadat ek vir hom 'n DVD geleen het oor die onderwerp, het hy van siening verander en glo hy nou ook aan die 6-dag skepping. Ek werk nog aan hom raak in die Sabbat. Soos ek reeds gesê het, behoort die ander belydende Christene aan verskeie denominasies, en die meeste glo nog aan evolusie, die wegraping, en dat jy regtig hemel toe gaan as jy die dag sterf. Ek het gevind dat die maklikste manier om teenoor hulle te getuig oor wat ons kerk glo, is om artikels en DVD's aan hulle uit te deel. Van hulle het egter snaakse tradisies en gewoontes. So byvoorbeeld van een van hulle wat gereeld saam met my Kaapstad toe reis, altyd eers vir my in my hotelkamer kom bid om bose geeste te verdryf. Ons is so 10 Afrikaans sprekende mense
in ons organisasie. En ek het hulle almal destyds uitgenooi na Prof. Walter se lesings verlede jaar hier by die kerk. Vier van hulle het die lesings gereeld bygewoon en het dit baie geniet. Ek sien uit dat die bouprojek voltooi word, sodat ek vir hulle vir koffie kan nooi. Ek het gevind dat die moeilikste persone om mee te gesels oor die evangelie is die sogenaamde hoogsgeleerdes. Ek het twee kollegas met doktersgrade in teoretiese fisika en hulle glo nie in God nie. Ek het al vir hulle DVD's oor die skepping en die evolusie gegee, maar hulle kom altyd met teenargumente daarteen. Ek glo egter my taak is net om die saad te saai. God sal laat opkom en groei. My direkte baas is 'n hindoe en ek getuig teenoor hom deur my optrede en gedrag en deur my werk so goed as moontlik te doen. Ek glo nog die beste manier vir 'n Christen om in die werksplek te getuig is deur die vrugte van die Gees in jou lewe te openbaar en om respek vir jou medewerkers en jou baase te betoon. Jou medewerkers sal onvermydelik jou optrede by die werk met jou geloof assosieer. Baie dankie. Dankie, Skal. Baie dankie, Skal. Ons is bly jy is deel van ons gemeente, hoor. Ek het besonder beïndruk gevoel om vir Letitia Spamer te vra om net kortliks met ons te deel van hoe staan 'n mens in hopelose omstandighede. Ek dink die meeste van u ken haar lewe op die oomblik, haar en Andre se stryd met die kanker en die feit dat dit net aanhou en aanhou en aanhou. En ons raak maklik vasgevang in hopelose omstandighede waar ons hoop verloor. En Letitia, deel met ons, hoe staan jy in hopelose omstandighede deur God se genade? Babsfontein is 'n miliewêreld en Marie het daar groot geword. Hy was 17 jaar oud en hy was in Garsfontein Hoërskool. Miskien het party van julle hom geken. Ek het hom ontmoet toe ons albei gesit en wag het vir ons beurt om bestraal te word. Marie was al baie siek gewees. Sy ma het vir my vertel sy het 'n vriendin gehad wat vir haar wat 'n bekende kunstenares was. En sy het vir haar gevra om vir Marie te vra wat hy graag wil hê sy vir hom moet skilder, want sy wil graag vir hom 'n prent skilder. En Marie het so 'n week of wat gevat om daaroor na te dink. En toe het hy gesê hy wil graag 'n prentjie hê van 'n jong seun wat sit op 'n dambal en aan 'n gras spreekie klik kou. En so oor 'n spieelgladde dam kyk. En in die ander helfte van die prent wil hy asseblief 'n ashoop hê vol doodsbeendere. En hy het allerhande goed beskryf wat hy graag op hierdie ashoop wil hê. Maar uit hierdie ashoop groei daar 'n mielieplant. En die mielieplant is groot en groen en geel. Hy's eintlik blou van geilheid. Die kunstenares het toe gesê nee. Sy sal dit doen, maar sy weier om die ashoop te. Sy kan nie daai goed wat hy genoem het op die ashoop gaan sy nie skilder nie. Sy sal vir hom 'n mielieplant skilder. Marie was 17 jaar oud en hy het verstaan iets wat sy nie verstaan het nie. En dit is dat sonder die ashoop is daai prent nie eg nie. Is dit net 'n fantasie? Op sy begrafnisbrief was daar 'n pragtige geel groen mielie wat amper blou was van geilheid. Ek het ook 'n lewe op 'n ashoop gehad.
op 'n stadium. En ek het die Here uit my lewe uitgeskuif. Dit het nie dalk vir baie mense so op die oppervlak gelyk nie, maar dit was waar. En toe eendag toe kry ek kanker en hulle diagnoseer my sommer van die begin af met dat dit oral versprei het in my kliere. En dit was 'n skok om skielik te besef, maar ek kan nou doodgaan. Ek gaan waarskynlik nou doodgaan. As ek na die statistiek kyk, is die kans baie groot dat ek binne die volgende paar maande doodgaan. Dis moeilik om so jou mortaliteit in die oë te kyk. Ek het ek was stom voor die Here, stom. Ek wil nie eers sê voor die Here nie, ek was net stom. Vriende en familie het my gedra. Ek is soos 'n slaapwandelaar vir 'n jaar lank gewees. Behandeling op behandeling gehad. En toe na 'n jaar, toe met 'n sekere behandeling het ek was net so siek gewees en ek het net so aan mekaar opgegooi en ek kon net nie meer nie. En toe het ek die stilte tussen my en die Here verbreek. En ek het vir hom gesê, ek kan nie meer nie, help my. Daai vers wat jy gelees het, daai eintlik die hele psalm wat jy gelees het, en hoeveel psalms, waar hy sê, ek is in die modder, ek is in die sluik, help my, ek kan dit nie self doen nie. Ek moes daai dag toe die onkoloog sien toe voor die behandeling, en toe hy my sien, toe het hy my opgeneem in die hospitaal. Al het vir my drips en goed gegee wat vir my dadelik verligting gebring het. Maar die Here het baie beter planne gehad, of baie groter planne met my as om net vir my fisiese verligting te gee of fisiese te help, hulp te gee. Ek is in 'n tweebedkamer gewees en in hierdie kamer was daar stoot hulle toe 'n vroutjie in. En ek onthou nog, ek het so by myself gedink, dis snaaks hoe die Here mense in mense lewe instoot. Wat nou 'n vreemde gedagte vir my is, want die Here was nie in my lewe nie op daai stadium. En toe ek haar sien, toe dink ek nie, o, liewe land, hierdie vrou gaan van sy gaan nie die aand maak nie, want sy was net vel en been en sy was so bleek soos die lakens gewees en sy was net vol pype en sakkies en ek het net nie gedink ek sien na die volgende oggend nie, maar ek word die volgende oggend wakker met hierdie klokhelder stemmetjie wat vir my sê, kan ek maar die gordyne oopmaak, want ek hou van die lig, ek hou van die sonlig. En so het my 2 weke in die hospitaal met Elise begin. En was ek bevoorreg om die lig wat Jesus deur haar gestraal het in my lewe te beleef. Ons was ewe oud. Ons het seker goed in gemeen gehad. Maar wat vir my net wonderlik was haar, ek het eintlik probeer dink, wat is dit wat my so hierdie verandering in my teweeg gebring het, hier in my binneste, in haar lewe, wat is dit? Maar dit is soos die Heilige Gees, soos Jesus sê, die Heilige Gees werk, jy kan, as die wind wat waai, jy kan hom nie vasvat nie, ek kan nie vir julle sê wat dit was nie. Behalwe dat sy so gemaklikheid met Jesus gehad het, met die Here gehad het, dat hy so haar lewe was, dat sy met almal gepraat het, maar nie, sy het nie heeltyd godsdienst gepraat nie. Hy was net deel van haar lewe en sy het net hierdie lig in haar lewe gehad. En dit was ook haar eenvoud en sy het sekerlik baie rede gehad om trots te wees op haar intellek en dinge, maar sy het dit is net haar absolute eenvoud. En
Die ander ding wat vir my verstom het, was sy vir my vertel het hoe wat sy doen met hulle, of hoe hulle lewe. Sy het, hulle het eenvoudig hulle huis oopgestel vir mense wat Bybelstudie wou hê, swart mense. Die huishulpe, die mense wat dalk by hulle kom aanklop vir brood, sou hulle ingenooi het en gesê het, ons het donderdag aand 'n Bybelstudie, wil julle kom deelneem daaraan. Die van die susters in die hospitaal het gekom. Haar man het gegaan en hy het onder die bome in die townships het hy gaan vir mense preek oor Jesus en oor die verlossing. Eendag het ek gaan nou ook seker 15 minute vat. Eendag ek vir iemand 'n lift gegee van een van die personeellede van die hospitaal en sy het vir my gevra wat het ek daar kom maak, toe ek vir gesê nee, ek het vir mevrou Randall kom kuier. Ooh, Mrs. Randall, sê sy vir my. She always used to come and talk to us at reception, and it was nou 'n dame by ontvangs. Nou dit was Elise gewoonte so siek soos wat sy was om minstens een stapie deur soveel gange in die hospitaal as moontlik te kan maak. En sy het gesê, she used to come and talk to us about God. Oh, Mademo, you must love him, you must care about him. Ek dink daar was nie 'n personeel lid in Little Company of Mary wat nie van haar geweet het nie. Net deur haar lewe. En so het sy my lewe verander, deurdat sy vir my 'n honger vir God in my lewe geplaas het. Dit was nie 'n honger, ek wou nie weet, ek het geweet van haar kerk, maar ek wou nie, dit was nie dit nie, ek was nie aangetrokke tot wat sy geglo het, of wat 'n spesifieke idee nou verskriklik besonders en belangrik was nie. Dit het gegaan daaroor dat ek wil ook vir God so leer ken. En toe ek by die huis kom, het ek my Bybel gevat en vir God gevra, asseblief, gee my vooropgestelde idees net weg. En leer vir my, hoe is u? Wie is u? Dis u woord hierdie. In die begin was die woord. En die woord was by God. En die woord was God. Hier is die woord, wys vir my wie is. En ek het gedink die beste wat ek het, is, wat ek kan doen is om een evangelie te lees, een van die evangelies. En ek het by Johannes begin, wat ek nou aangehaal het. En hy het vir my hierdie honger vir sy woord gegee. Ek dink, Karel, julle ervaar dit. Dit is wonderlik om te kan lees en so boeke op 'n slag, hele boek, dat ek net asseblief kan die konteks verstaan, wat probeer Paulus hier sê, wat probeer daardie skrywer sê, wat sê Jesus van homself, wie is hy, wat wil hy graag hê van ons, en so, naarmate ek hom leer ken, het ek skielik begin agterkom, dat ek ook op die ashoop is, dat my lewe, dat ek soos Petrus voor sy voete vou neerval en sê, gaan vir my weg, Here, want ek is 'n sondige mens. Hy het vir my laat besef dat ek niks is nie, of eintlik wat 'n mens regtig is. En dat dit net sy genade is wat mens red. Ek kon nie Ek het net besef, hy, sonder hom, is 'n mens verlore. En genade is die rede hoekom ons hier so is. Jesus is alles. Dit gaan nie oor wat
leerstellings mens glo belangrik is nie. Ek dit gaan daaroor. Paulus was nie 'n verknog aan 'n idee of 'n selfs 'n saak nie. 'n Kos nie. Hy was toegewy aan 'n persoon, aan God. Dis wat hom laat dryf het. Dis wat gemaak het dat hy deur al daardie ellendes kon gaan. En nie vir 'n saak nie, maar vir omdat hy geweet het daar is 'n God en hy het sy oë op God gehou en op Jesus. En so het my vergifnis ervaring gekom en ek weet dat hoe meer mens vergewe word, hoe meer het mens lief. En dit is wonderlik vir my om te weet dat ek nou dag vir dag met Jesus kan loop. Ek is so angstig dat ek sy hand sal laat gaan, dat ek weer op my ashoop sal beland. En ek het my stryd, maar hy is so getrou. As mens sy woord lees, as jy dit indrink, dit is 'n werklik lewende woorde. En ek het geleer nou die laaste ruk dat mense vra vir my nou, my bestraling is nou klaar, so ek is seker nou happy en ek voel verlig. Op 'n manier is ek sekerlik, maar op 'n manier is dit ook nou daai wagtydperk van wat nou, wat lê nou vir my in die toekoms voor. En toe ek so 'n bietjie verdwaas daaroor of verblind daardeur na Google wou gryp en wou kyk wat sê die statistiek en wou soort van weet wat sê dit nou vir my toekoms. Toe gaan sit ek eers en ek gaan lees my dagstukkie en op daai dagstukkie sê hy, toe ons is so geneig om alles te wil weet en vooruit weet wat met ons gebeur. Maar op die ou end is ons, as jy 'n Christen is, is jy seker in jou onsekerheid. En jy is seker, God is daar. En jy kan weet, hy loop die pad met jou. Ek het geleer in hierdie tyd om uit sy woord, uit prentjies vir myself te vorm van wie hy is, wat hy sê hy is. Openbaring so baie keer gelees, daai wonderlike troontonele, dat ek kan verstaan waarheen ons gaan as ons hemel toe gaan. En die vier lewende wesens, die ouderlinge, 24 ouderlinge, die 10,000 engele wat heeltyd vir God loof, die groot menigte van mense wat net hulle voor hom neerval en hom loof. En die wonderlike Jesaja wat vir jou sê, ek is die groot almagtige God, maar ek is terselfdertyd by hom wat gebroken van hart en nederig van gees is. En in die wete dat hy my herder is, hoe baie keer as ek lê op daai bestralingsbank, het ek Tannie Rina hoor sing, die Here is my herder. Niks sal my ontbreek nie. En daai prentjie gehad van hom wat my in sy arms dra. Of waar ek deur die dal van doodskade weer gaan, dat jy niks sien nie, dat jy niks weet nie, dat daar net swart vir jou is, maar sy stok en sy staf is daar. Hulle vertroos jou werklik. Daardie wonderlike Psalm 91, waar hy vir jou, en baie ander plekke waar hy het ook sê, Jesaja oral, waar hy sê, ek is soos die, ek sal jou dek onder my vlerke. I see in NIV, he will cover you with his feathers. En dit is net vir my so wonderlik om te weet hoe naby hy aan jou is, as jy sy vere kan voel. En so het ek nou geleer dat 'n mens hierdie pad net kan loop, as jy jou oë net op God kan hou, en elke dag met hom begin, en jouself toegooi in sy woord.
en leer vertrou. Hy leer jou baie vertrou. Ek weet, baie van my vriendinne gaan, of nie baie nie, maar van my vriendinne gaan deur verskriklike dinge. En ek weet, hulle ondersteun my ook so, nie net hulle nie, hierdie hele gemeente, maar in besonder, omdat hulle ook verstaan, dat jy so aan God moet vasthou, en dat daar niks is in jouself wat jy kan doen, om hierdie pad te kan loop nie, maar dat hy die hoop vir ons voorhou, van een baie beter lewe, as wat ons nou het op hierdie aarde, en dat die mens eindelijk nou met soveel vreugde en blydskap hierdie pad kan loop met hom, want hy is daar, en ek wil dit vir julle elkeen sê, want ek weet, elkeen van ons is stof, en ons elkeen het ons eie as op, en dis eers as ons weet wat ons is, dat ons weet hoeveel hy opgeoffer het, om vir ons die vergifnis te bewerkstellig, dat die God van die heel al afgekom het en een ellendige mens geword het, en bereid was om deur allemaal te verwerp te word, en fysische leiding, maar geestelike leiding so deur te gaan, en alles wat ons ervaar, dink ons, is verskriklik, maar ons besef nie dat ons dit op wat ons dink, ons moet dra, op hom geneem het, sodat ons vry kan wees. En so sê hy, hy is getrou. Hy wat 'n goeie werk in ons begin het, sal dit volëindig, sal dit voltooi. En my bede is, nee, voor ek my bede sê, wil ek vir julle elkeen dankie sê, vir al die gebede wat julle altyd vir my bid, en wat julle gemeenskaplik vir my doen, en ook individueel, vir al die ondersteuning, of het nou die praktiese kos, of die sap, of die SMS'e, of die net daar wees in die kuiers, of alles, ek waardeer dit verskriklik baie, en daar sonder sou hierdie pad so moeilik gewees het, en ek wil vir julle sê, julle is 'n wonderlike klomp kinders van God saam. Ons is geneig om te sien dat mekaar se foute dalk raak te sien, maar dis individueel is julle ongelooflik, en ek dink mense weet net nie van mekaar se omgee vir ander mense nie. Nou wil ek terselfde tyd sê, op die ou end is dit nou vir my die ashoop wat vir my die genade gebring het. Is hopelik vir elkeen van julle een realiteit in julle lewe, dat julle eerlik na julle self sal kyk en sal weet dat self gaan ons nooit hierdie pad kan doen nie, maar Jesus is daar en hy gaan ons vat en aan die hand vat, en dis wat hy elke dag doen, en hy maak jou lewe so avontuur. Ek wil dit vir julle sê, julle jongmense, hy maak het so avontuur, want jy weet nie wat gebeur volgende, maar hy bring mense in jou lewe. Hy seën 'n mens ongelooflik, en my bede is dat my lewe vir hom oop sal wees, dat hy deur my sy lewe kan lei, dat hy gemeenskap en in my binneste sy woning hier in my binneste sal maak, dat hy die praat werk en dat hy die lewe lewe, en dat dat ons allemaal saam regtig hom kan loof en eer wanneer hy kom op die wolke, en elke knie voor hom sal buig en sal erken dat hy die Here is. Dankie. Baie, baie dankie, Letitia. Ek wil afsluit net met die paar versies lees uit Matteus 5.
Die prachtige woorde van Jesus, waar hy sê van vers 3, Matteus 5, vers 3, geseend is die wat weet hoe afhankelijk hulle van God is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Geseend is die wat treur, want hulle sal vertroos word. Geseend is die sagmoediges, want hulle sal die nuwe aarde ontvang. Geseend is die wat honger en dors na wat reg is, want hulle sal versadig word. Geseend is die wat barmhartig is, want aan hulle sal barmhartigheid bewys word. Geseend is die wat rein van hart is, want hulle sal God sien. Geseend is die vredemakers, want hulle sal kinders van God genoem word. Geseend is die wat vervolg word, omdat hulle doen wat reg is, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Geseend is julle wanneer die mense julle terwille van my beledig en vervolg en valslik al wat sleg is, teen julle sê. Wees bly en verheug, want julle loon is groot in die hemel. Hulle het immers die profete voor julle net so vervolg. Kom ons sluit af en ons sing lied 67. Ons tyd is kort, kom ons sing daarvan slegs die eerste strofe saam. Lied 67, slegs die eerste strofe asseblief.